zande van die aarde, wat door my vingers val. Vertel die stories van duisende mans, wat die hemel hier kom haal. En verhale van die hande, wat ons voet voor ons gaan slaan. Dit druk die berge binnen my. Ons staan hier so net buiten Bultfontein in die Vrystaat so bietjie. En een baie mooi ding wat hier gebeur, pionier wat vandag vir die boere in Bultfontein, waar hierdie project en ook sy oorsprong gekry het, kom mielies gee het om te plant. Die ouens van pionier is vandag hier so en die was so mooi gebed gedoen ook vanmiddag, waar hulle gesê het, hoor hier so die mielies wat ons plant ons met geloof as het kom reen. En dit is so een mooi ding wat hier binnen is, swart boere, bruin boere, wit boere, soos ek al gesê het, droogte ken nie kleer nie, droogte ken ook die tyd nie, lyk het vir my. En die Here wat vandag Bultfonteinse boere kom seën met voer, nie met voer nie, hy gaan vir ons weer seën met voer as hierdie mielies opkom, met mieliesaad wat pionier vandag hier kom aflaai het. Die ouens van pionier, baie dankie vir die voorbeeld wat julle stel van een saadmaatskappy kant af wat julle hier doen vandag in Bultfontein. Dis wonderlik, oor die 3 miljoen rand se mielies wat hier binnen afgelever is, saad vir alle boere, en baie dankie. Dis hoendervleis oomblikke, daar kan julle om sien, dit is ongelooflik. Die ouens van pionier, Johan, die ouens wat hier so is vandag ook, die media, Landbou Weekblad, Volksblad, al hierdie ouens wat vandag hier so is, well done, baie dankie. Baie dankie dat julle bewusmaking doen ten opsigte van boere in Suid-Afrika wat swaar kry, nie net onder politieke omstandighede nie, maar ook rondom droogte op hierdie stadium. Baie dankie, hier achter ons gaan het lekker, het gaan nog baie lekkerder gaan later. Ons is in Bultfontein. Morgen het ons een middag in Bultfontein, ek hoop ons sien allemaal daar so. Cheers, vir eers!